Alright, so hier sien ons die eksperimente wat julle moet ken aangaande fotosintese. So hier is die heel eerste enetjie, ons gaan kyk na toets vir sonlig. Is sonlig nodig vir die proses van fotosintese? Die tweede enetjie is chlorofill nodig vir fotosintese. Die derde enetjie is om te toets of koolstofdioksied as 'n reagens benodig word vir fotosintese. En die vierde enetjie is om te toets of suurstof vrygestel word. Met ander woorde, een van die produkte is van fotosintese. En dan wat jy hierdie kan sien is die toets vir stysel. Nou aan die einde van hierdie eksperimentjie en aan die einde van hierdie eksperimentjie en aan die einde van hierdie eksperimentjie gaan ons elke keer die toets vir stysel doen om actually te kyk of fotosintese wel plaasgevind het en dan natuurlik kyk of hierdie faktore 'n rol speel tydens fotosintese. Alright, so toets vir stysel net na hierdie drie. Hierdie ouetjies plein stryd, toets net of suurstof vrygestel word sonder dat ons die styseltoets doen. Nou voor ons daarby uitkom, vir elke eksperiment, as jy akkuraat wil werk as 'n wetenskaplike, moet daar 'n kontrole wees en dit is waarvoor daai kontrole daar sou staan. Nou kontrole bevat al die elemente wat nodig is om die eksperiment te doen. Met ander woorde, jy stel 'n eksperiment en jy doen hom normaal. En dan die eksperimentele opstelling self, wat nou obviously nie die kontrole is nie. In hom doen jy presies dieselfde opstelling as die kontrole, behalwe jy elimineer die faktor waarvoor jy gaan toets. Julle sal nou sien as ons die eksperimente doen wat ons daarby bedoel. Maar dis 'n eksperimentele opstelling en dan kry jy 'n kontroleopstelling. So hulle is basies identies, behalwe in die eksperiment elimineer jy die faktor spesifiek waarvoor jy gaan toets. Soos byvoorbeeld, dit sal nou hierso wees as 'n bewys van koolstofdioksied, sal die eksperiment die koolstofdioksied komponent verwyder. As ons nou gaan toets of chlorofill nodig is, sal die eksperiment die chlorofill komponent verwyder, ensovoorts. Julle kry die idee. Dis waarvoor ons gaan toets, is CO2, chlorofill en sonlig nodig en of suurstof actually afgegee word. Dis die 4 hoofeksperimente wat julle gaan kry. Nou voordat ons enig van die eksperimente doen, moet ons seker maak fotosintese het nie plaasgevind nie. En dit doen ons dan deur die plantjie te plaas in 'n donker kamertjie, omgewingkie. Dit kan 'n swart sak wees wat jy boor om sit, jy kan hom binne 'n kassie bære, solank hy nie blootgestel is aan sonlig nie. En dit verseker dat die plant homself oor 'n 48 uur tydperk ontstysel. Met ander woorde, alle stysel teenwoordig binne hom sal gebruik word, sal omgeskakel word na glikose en dan die glikose gebruik word. Soos by die tyd wat jy die plantjie dan uithaal uit hierdie donker kamertjie na 48 uur, behoort daaraan geen stysel teenwoordig te wees nie. En dan kan ons die plant laat fotosinteer vir hierdie verskillende faktore, om te kyk of dit hierdie nodig het en of dit actually suurstof afgee. Alright, nou aan die einde dan, nadat jy hom blootgestel het, kan jy dan die styseltoets doen en dit sal dan bevestig, het die plantjie wel gefotosinteer of nie. Alright, so as ons kyk na die styseltoets self, jy behoort die prosedure nog te kan onthou. Nou, hier is maar nou net 'n kunstenaar se voorstelling af van, maar as jy mooi kan onthou, vat jy 'n blaartjie en dan kook jy hom ons nou in water, kookwater, en dit verseker dat die selletjies bars in die warm water. En dan wat jy dan doen is jy plaas die blaartjie in 'n proefbuis en binne die proefbuis is daar etanol, maar maak seker jy plaas die proefbuis binne in 'n beker, soos wat julle hier sien. Die proefbuis is nou binne in 'n beker water en dis maar net vir veiligheidsaspekte, omdat etanol natuurlik ook vlambaar is vir dit. En die rede waarom jy hom kook in etanol is omdat die chlorofill actually oplos binne in die etanol en jy sal agterkom die etanol gaan so groenerig verkleur soos die chlorofill die proteïenpigment oplos binne in etanol. En dan wat jy dan doen is jy plaas net die blaartjie nadat hy al sy chlorofill verloor het, gaan hy hy gaan so bleek lyk. Dan plaas jy hom net in warm water weer of enige water, dit kan maar lou water wees, net sodat hy maklik kan oopvlek bo op 'n teeltjie of 'n platformpie waarop jy hom gaan sit voordat jy actually jodium op hom gaan drup om dan die styseltoets te doen. Want jy sal agterkom nadat jy hom geplaas het binne hierdie etanol, verhard die blare. As hy chlorofill verloor, raak die blaartjie so hard en hy verloor sy vorm, hy krul so op. En dis waarom jy hom nou in warm water gaan plaas na die tyd. Alright, so hier is maar net die verskillende stappe wat jy dan dit deurvat. Nou kom ek wys gou vir julle hoe lyk 'n styseltoets in 'n laboratorium. Kom ons maak net geskoon nie, laat hom so lelik lykie. So in die case, hierso sien jy die heel eerste stap. Is waar hom actually kook binne in die water
En hulle sê soos om die selletjies dood te maak. So eintlik wat gebeur is natuurlik by hitte swel ding en as die sitoplasma uitsit dan bars die selwande en die selle basies breek oop. Dis wat gebeur. Dis waarom nou kan jy dalk vra waarom wil jy dit doen? Maar is omdat die volgende stap jy dit mos in etanol gaan sit en omdat die chlorofill is mos deel van die chloroplaste en dis binne in die selle. So jy bars basies die selletjies oop om die chloroplaste beskikbaar te stel sodat dit in stap nommer 2 kan reageer met die etanol. Nou sê hulle plaas die blaar in etanol, alkohol, chlorofill onttrek uit die blaar, met ander woorde die chlorofill los natuurlik op binne in die etanol. Veiligheidsmateriaal is doof die bunsenbrander en plaas die blaar in proefbuis in 'n waterbad. Soos ek sê, dis omdat die etanol wat 'n soort alkohol is wat jy gebruik, vlambaar is. Amper vat ek geel op geel. Daai alkohol is vlambaar en soos ek sê, etanol is 'n voorbeeld van alkohol. En dis die rede waarom jy hom natuurlik plaas in 'n waterbad, aparte waterbeker. En dan gaan jy sien die etanol se kleur gaan actually groen verander, soos wat julle hier sien. Alright. So daar is hy groenerig en nou haal jy die blaartjie uit en dit is wat oorbly daarso. So nou is die chlorofill onttrek, nou gaan die blaartjie so 'n bleek lelike kleur hê, soos wat julle kan sien. OK. So plaas die blaar dan in warm water net om hom sag te maak, want jy gaan in die volgende stap gaan jy hom oop mooi netjies oopmaak, nie so lelik soos wat hierdie onderwyser hier gedoen het nie. Jy vou hom mooi netjies oop en dan gaan jy jodium op hom drup. Nou ons weet jodium se natuurlike kleur is geelbruin, soos julle daar sien. Dis soos wat hy lyk. En indien daar stysel teenwoordig is, dan gaan hy blou-swart verkleur. Dit gaan 'n positiewe kleur wees, blou-swart. Indien daar nie is nie en hy bly geelbruin, dan beteken dit fotosintese het nie plaasgevind nie. En dis die rede waarom ons aan die einde van elkeen van daai 4 eksperimente die styseltoets gaan doen, want dit gaan bepaal, is sonlig nodig, is chlorofill nodig, is koolstofdioksied nodig, of word suurstof wel vrygestel tydens fotosintese, maar veral tydens die eerste 3 eksperimente is dit nogal redelik belangrik dat julle dit doen. So daar is die styseltoets maar net netjies mooi opgesom. Ons kan net gradeer hardloop, net om seker te maak julle onthou. So die eerste stap is, ons plaas hom binne 'n beker warm water, om die selletjies te bars, om basies die chlorofill of die chloroplaste bloot te stel. Dan jou volgende stappietjie is om hom te plaas natuurlik binne 'n bekertjie met etanol en dit in 'n waterbeker te plaas, want etanol is vlambaar, net vir veiligheid. En wat die etanol dan doen is dit onttrek die chlorofill en dan gaan dit so lelike, wel nie lelik nie, maar so groenerige kleur gee. En daar kan jy sien die ou bleek blaartjie wat oorbly. En dan plaas jy net hierdie ou blaartjie binne in warm water weer, of koel of lou water, net om hom sag te maak, sodat jy hom actually mooi netjies kan oopmaak en actually jodium op hom drup. En dan kyk na die kleur. OK, as ons dan nou kyk na ons eerste eksperimentjie, is sonlig nodig vir fotosintese, dan gaan ons sommer een blaar gebruik wat ons kan toets en daai blaar gaan beide die eksperimentele opstelling dien as 'n eksperimentele opstelling vir al daai gedeelte en dan daai twee gedeeltes wat jy daar sien, daai kante wat oop is, die groen gedeeltes wat nie jy net toemaak nie, daai gaan dan ons kontrole wees. So as eksperimentele gedeelte sal daai ouetjie wees waar die gedeelte van die blaar actually toegemaak word. Nou jy kan solution tape vat, jy kan swart lint vat, jy kan dit swart verf ook as jy wil, met waterverf, dat jy net die verf weer kan afwas na die tyd, maar gebruik een of ander swart tape en maak net 'n gedeelte van die blaartjie toe. En soos ek sê, voor die tyd, plaas hom net in 'n donker kas, natuurlik dat hy ontstysel, 48 uur, dan haal jy die plantjie uit, en dan maak jy een van sy blaartjies maak jy toe, met 'n donker bandjie, iets wat nie sonlig deurlaat nie, om seker te maak, dat daai gedeelte van die blaar glad nie gaan sonlig kry nie. So met ander woorde, onthou dat daai gedeelte gaan dien as ons kontrole bedoel ek, daai gedeelte gaan dien as ons kontrole, en hierdie gedeelte, wat jy daar sien, dit gaan actually dien as die eksperiment. Alright, so hou dit in gedagte. Nou dan gaan jy die plantjie, ons laat fotosinteer vir 'n sekere tydjie, laat hom in die son staan, maak seker, jy weet dat hy gaan genoeg tyd gehad het in die son om te kan fotosinteer, en dan na die tyd verwyder jy hierdie blaartjie wat jy gebruik het, die een blaar. Jy haal dan hierdie tape af, wat jy daar sou het, en dan vat jy hom deur die styseltoets. Onthou, kook hom in warm water, dan plaas jy hom in etanol in 'n proefbuis binne die warm waterbad, dan haal jy hom uit, sit hom in lou water om hom sag te maak, en dan gooi jy jodium op. En dan behoort jy hierdie as 'n resultaat te kry. So hierdie twee kleure wat jy daai kan sien is blou-swart,
Met ander woorde, dis positief. Daai gedeelte daarso wat jy gaan geel bruin bly, met ander woorde, dis negatief. So ons weet, hier is 'n stysel vervaardig. Ek lelik skryf. Stysel vervaardig en ons weet, hier is dan geen stysel wat in daai gedeelte vervaardig het nie. En dit bewys dan vir jou, dat jy wel sonlig nodig het vir fotosintese, want daai gedeelte het sonlig gekry, en daai gedeelte van die blaar het sonlig gekry. Okay, so daai gedeelte en daai gedeelte het sonlig gekry, terwyl hierdie gedeelte nie sonlig gekry het nie. So daai gedeelte het positief getoetste stysel, en daai het positief getoetste stysel, en dan weet ons, definitief sonlig is beslis nodig vir fotosintese. En dis die eerste eksperimentjie, dis hoe ek sê, is 'n baie maklike eksperimentjie. Hierdie is 'n eksperiment wat die onderwysers die meeste vra, want jy kan die meeste punte kry vir hom. Nou wat jy hierso kan sien is, ons het ons plantjie wat ons daarso het. Nou natuurlik het jy albei opstellings, 'n kontroleopstelling en 'n eksperimentele opstelling. Hierdie sal 'n eksperiment wees wat hierdie kant is. Jy sal sien die eksperimente is ook identies opgestel, behalwe in die een laat jy CO2 toe, want dit is waarvoor ons nou hier se toets, is CO2 nodig, en die ander een verwyder ons CO2. Nou hier is die eksperiment wat CO2 in hom actually het, en ons maak doodseker dat daar CO2 teenwoordig is binne hierdie fles. Ons noem hierdie ding 'n klokfles. Alright, hierdie ouetjie wat hierso is. Dis 'n klokfles. So binne in plaas jy dan jou plantjie, en dan het jy ook 'n bakkie, en binne die bakkie het natriumhidroksied. Hoor my natriumhidroksied aan my woord. Binne in die bakkie is natriumbikarbonaat. En die funksie van natriumbikarbonaat is dit gee CO2 af. Okay, dit stel CO2 beskikbaar. En dan natuurlik het ons ook 'n tregtertjie hierso wat ons hierdie kant ook het, maar daar's niks binne die tregtertjie nie om seker te maak jy kan actually liggie inkom. So ja, hier's definitief CO2 teenwoordig binne hierdie eksperiment of binne hierdie opstelling wat nou bekend staan as ons kontrole. So ja, so laat jy hom staan. Die ander ouetjies, ek sê, die eksperimentele opstelling gaan identies wees, behalwe ons wil geen CO2 teenwoordig hê nie. En die manier hoe jy geen CO2 teenwoordig hê nie, is ons maak gebruik van twee verskillende chemiese stowwe. Die een is natronkalk, en die natronkalk plaas is hierso binne in hierdie tregter gedeeltetjie van hierdie glasbuisie. En dit verseker dat enige lig wat hier inkom, dat die CO2 actually geabsorbeer word en niks CO2 hier ingelaat word nie. Die ander ding is binne hierdie bakkie wat ons hierso het, plaas is natriumhidroksied. En natriumhidroksied, soos julle onder kan sien, absorbeer CO2. So ons het 'n situasie waar ons geen CO2 hierdie kant gaan hê nie, want ons moet nou kyk, is CO2 nodig vir fotosintese? Okay, en dan laat jy natuurlik die eksperimente staan, die plantjies laat fotosinteer ensovoorts. Hier is nog 'n manier hoe jy dit kan doen, net 'n plastiese sakkie om dit sit, as jy nou nie 'n klokfles het nie, dan het jy natriumhidroksied aan die binnekant, so ek sê in ons bakkie. Wat jy wel kan sien in beide van hierdie twee opstellings, is kyk gou baie mooi daarso, daar's 'n so plastiese sakkie, wat om die blompot gedeeltetjie, om die potjie gedeelte van die plant gesit word. Die rede daarvoor is, en die onderwysers is baie lief om te vra, waarvoor is dit? Wat is die nut daarvan? Die rede is natuurlik om seker te maak dat, want ons weer as grond, en binne die grond is daar mikroorganismes op die wortels ook, en hulle respireer, en respirasie stel ook CO2 vry. So jy wil seker maak dat die CO2 wat vrygestel is deur die mikroorganismes nie 'n effek het of 'n rol speel op hierdie eksperiment van jou nie. Alright, so dis waarom jy dan die pot self, die potgedeeltetjie self toemaak met 'n sakkie in hierdie twee eksperimente, right, in hierdie twee opstellings. Stel dit so. So ek hoop is nou duidelik wat die verskil tussen die kontrole aan hierdie kant en die eksperimentele opstelling aan hierdie kant. Alright. En dan nadat ons natuurlik laat staan het vir 'n tyd, dan doen ons dood eenvoudig net die styseltoets weer. En dan behoort jy te sien, as jy die styseltoets gedoen het, gaan jy sien dat hierdie plantjie, nadat jy daai blaar afgehaal het, gaan actually positief toets vir stysel, en daai blaartjie, as jy hom verwyder het na die tyd, gaan hy negatief toets vir stysel. En dit is dood eenvoudig 'n bewys dan dat CO2 nodig is vir fotosintese, want hier het jy CO2 gehad en hier het jy CO2 geëlimineer. Right, daar was nie CO2 nie en hier was CO2. So dis hoekom hierdie blaartjies gaan negatief toets. Jy kan enige blaar vat. Hulle gaan almal negatief toets. Hulle met ander woorde die jodium gaan geelbruin lyk en hier gaan die jodium gaan actually geelbruin verander in blou swart.
Alright, so daar is stysel gemaak en daar is stysel gemaak. Hoe weet ons stysel is deel van fotosintese? Baie maklik. Want jy het geleer dat fotosintese maak glikose, maar die plant stoor glikose as stysel. So moenie dit vergeet nie. Dis hoekom ons die styseltoets doen. Dis 'n eenvoudigere toets as die glikose toets. Alright, die mense weet daar is stysel teenwoordig binne in die plantjies. Lekker man. Alright, so hierdie is 'n eksperimentjie wat nogal baie belangrik is. En hulle vra hom gereeld. Die chlorofill eksperimentjie is ook redelik maklik. Al wat jy doen is jy kry sekere plante waar daar gedeeltes van die blaar groen is en dan is 'n gedeeltes wat 'n ander kleur het. Alright. Waar daar geen chlorofill teenwoordig is nie. Ek dink is ibis of ivy plante of wat ook al het ook blare waar die een gedeelte groen is en 'n ander gedeelte bleek is of witterig is waar daar geen chlorofill teenwoordig is nie. So jy kan net so 'n blaar vat en dan kan jy dood eenvoudig die plantjie laat fotosinteer en na die tyd vat jy hom net deur die styseltoets. En dan as jy dan daarna gaan toets vir stysel en dan gaan hierdie gedeeltetjie van die blaar wat actually die chlorofill gehad het, met ander woorde daai gedeeltetjie gaan optree as ons kontrole en daai gedeelte wat nie chlorofill gehad het nie, met ander woorde daar binneste gedeelte, dit gaan ons eksperimentele gedeelte wees van daai spesifieke blaartjie. So ja, as ons dan na die styseltoets gaan doen, gaan jy sien die buitekant natuurlik toets blou-swart, met ander woorde dis positiewe toets vir stysel, met ander woorde die gedeeltes van die blare wat groen was, het gefotosinteer. En hoekom is hy groen? Want daar is chlorofill teenwoordig. Alright. Terwyl die gedeeltes van die blaar wat nie, kyk nou waar is hy lelike pyl, oh my word. Terwyl die gedeeltes van die blaar wat hierdie kleure is negatief. Toets vir stysel, met ander woorde die iodium het geelbruin gebly. Met ander woorde daai gedeeltes het nie gefotosinteer nie. En hoekom het dit nie gefotosinteer nie? Want daar was op die oorspronklike blaar geen chlorofill op daai gedeelte nie. Right, en dis kom daarso nie positief getoets word nie. Cool beans. En dis hoe maklik hierdie eksperimentjie is. Die laaste enetjie is om te kyk of fotosintese actually suurstof vrystel as 'n produk. En die onderwysers is ook lief om hierdie ene te vra vir julle. So wat jy dan natuurlik het, is jy 'n gloeilampie sodat ons kan sonlig hê. Daar's 'n waterplantjie, want onthou alles hierso wat jy hierso het, alles daar wat ek nou daar deurtrek. En daar, dis alles water. Alles. So die punt is die plant gaan onder die water wees. So jy moet gebruik maak van 'n waterplantjie. Dit kan jy natuurlik by 'n kwekery kry of 'n aquarium kry. Waterplantjies. So jy het 'n tregtertjie wat onderste bo is, wat natuurlik oop is aan die bokant, want hy moet mos oop wees, 'n tregter. En dan het jy 'n klein proefbuisie hierso wat vol water is. So wanneer jy sondig hierso opsit, daar's CO2, daar's water, alles is teenwoordig dat hierdie ou perd nou kan fotosinteer. En dan stel hy hierdie ligborreltjies vry. En jy wil nou uitvind, is daai ligborreltjies, is dit suurstof? So natuurlik, omdat die water is en suurstof minder dig is as water, kom ek vat sommer bloue, dan gaan die suurstof actually hier begin versamel en die water begin verplaas. So as jy op 'n stadium genoeg suurstof of gas hier opgevang het wat jy vermoed suurstof is, dan kan jy die proefbuis verwyder en dan natuurlik net die suurstof toets met dit doen. En die suurstof toets het julle gedoen in Skynat, het julle het geleer in algemene wetenskap, ook op laerskool het julle dit gedoen, waar jy dan 'n gloeiende houtsplinter net naby die proefbuis hou, of plaas dit net binne die proefbuis. En dan gaan die gloeiende houtsplinter gaan dan, as daar baie suurstof is, as dit 'n hoë konsentrasie is, gaan dan in die brand slaan. Maar omdat jou suurstof wat jy hier vasvang nou maar redelik verdunde suurstof is en min suurstof is, gaan hy gloeiende houtsplintertjie actually gloei. Hy gaan helderder gloei. En dan weet jy dat daai gas wat vrygestel is in hierdie borreltjies deur die proses van fotosintese, dan weet jy dat dit definitief suurstof is. Alright. Hier's net vir julle 'n mooi prentjie van 'n waterplantjie wat onder die water is, wat actually suurstofborreltjies mooi netjies vrystel as gevolg van fotosintese. Nogal oulik, baie nice. So any case, maar hierdie eksperiment wys vir jou dat suurstof wel 'n produk van fotosintese is, dat dit vrygestel word. Alright. En hier's maar net 'n oulike prentjie van die hele idee van 'n plantjie wat daar so is. Jy gee vir hom sonlig, daar is sy watertjies wat stadig drup daar, koolstofdioksied wat die ou kry as gevolg van dat hy uitasem, so hy plantjie kan lekker fotosinteer.